Goeiedag allemaal, ek groet julle weer in die wonderlijke, beminnelijke naam van Jesus Christus, onze Here. Wat een voorreg om vandaag weer saam te kuier in ons groepje hart tot hart. En het is mij lekker om ook te zien dat daar so nou en dan nieuwe mensies bykom, ten spijt van hulle wat die groepje verlaat. Maak nie saak nie, dit is voor ons net aangenaam om ons nieuwe mensies te zien bykom in ons. Sommige van allemaal wat in die afgelopen tijd bygekom het, sê baie baie welkom en baie dankie dat julle deel geword het van die hart tot hart familie reg oor die wereld en ons is so dankbaar teenoor die Here dat hierdie boodskappe besig is om impact te maak in mense se lewens en dat die Here ons voorberei vir die bediening van Jesus Christus om meer van Jesus te leer. Ach, hy is die middelpunt van my bestaan. Jy weet, ek kan nie bestaan as ek nie meer kennis van hom kan inwin nie en dit is my begeerte dat elkeen van ons absoluut in die kennis van Christus sal vermeerder. Want hoe meer kennis ons van hom het, hoe makkelijker is het om te glo in hom, want hoe meer ons van hom leer, hoe liever word ons vir hom, en hoe prachtiger is sy bediening en sy lewe, en krachtig is sy bloed. En ach, dis het alles omtrent Christus Jesus, is net fantastisch, en is net een wonderwerk, van begin tot einde. En is my aangenaam, om te kan praat oor Jesus, absoluut, is my aangenaam. Ek is so opgewonde oor die Here. Ek is so opgewonde oor geloof. En ons spandeer baie tyd oor geloof en ek het 'n baie goeie rede hoekom ek dit doen, want ek wil graag hê almal se geloof moet op die standaard kom wat God wil hê ons geloof moet wees, waar ons 24/7 skus tog God kan behaag in alles wat ons doen of sê, want ons geloof moet opgroei. Daar's een Here, een geloof, een doop, een God en Vader van almal. En dit is waaroor dit gaan. Ons sit nie iets anders om aan vas te hou nie. Daar is een geloof. Die Bybel sê so, een geloof. Efesiërs 4, daar vanaf vers 5. Een geloof, een Vader. En dan sê die apostel Paulus, hy bid en hy sê in die 13e vers van Efesiërs 4, hy sê, totdat ons allemaal kom tot die eenheid van die geloof en van die kennis van die Seun van God tot een volwassen man. Die mate van volle grootte van Christus. Daar is een geloof wat opgroei in ons. Hoe meer ons daarmee betrokken raak en hoe ernstiger ons daaroor raak, hoe groter word hierdie kennis en die geloof in Christus en ons kom allemaal op dieselfde standaard van geloof en glo in en weet van en kennis dra van en man, as jou geloof gevoed word, dan kan geen storm jou ontseen nie, geen boodskap, geen slegte nuus kan enigszins jou lewe omver werp nie, want jy staan op die Here se woord. Klaar, daar is nie een tweede manier nie, daar is nie een ander manier nie, daar is nie een plan B, as het kom by God nie. God is die plan, God is die oplossing, God is die voorsiener, God is die uitweg, God is die antwoord. Daar is nie een tweede plan nie, daar is nie een plan B, as het kom by geloof nie. Glad nie, glad nie, glad nie, glad nie. Dis of die Heer of niks, of jy glo nie. Daar is nie een grys area nie, daar is nie een middelplek nie. Daar is nie een tussenin weg nie. Daar is nie plan B nie. En ek dink dis baie keer wat ons as mense fout maak, ons het daarom 'n plan B in plek. Prys die Here. As plan A nie werk nie. Nou, ek wil graag hê, ek en jy moet saam opgroei, waar ons nie meer 'n plan B het nie, waar ons net staan met plan A. Plan A is Jesus Christus, klaar, sy woord, die Vader, die Gees. Dis die plan, plan A, geloof in God. By ons moet daar nie meer plan B wees nie, jy weet, tweede B. Man, ek glo die Here sal my behoefte voorsien, maar ek het daarom ook 'n afspraak môre met die bankbestuurder. Regtig? O, prys die Here, daai plan B is moet nou begin ontslaa raak, jy weet, ons moet nou begin ontslaa raak van al die plan B's, en absoluut op die Here vertrou. Maar het kos jou 'n pad, het kos jou 'n prys. Dit is nie sommer net makkelijk nie, ek weet waarvan ek praat, so ons moet opgroei in die volle mate, die volle geloof, dat ons allemaal op hy standaard kan kom, waar ons nie meer 'n plan B het nie. Maar, in elk geval, ons is bly om saam te kuier, as jy nie weet wie ek is nie, my naam is Pieter van Wyk, en my telefoonnummer is 072-409-1885, en dit is net fantastisch, heerlik, lekker om saam met julle te wees. Ons het 'n paar gebedsversoeke en ek hoop nou nie weer vandag het ek een of twee oorgeslaan soos gister nie. Ai, ai, ai.
Maar kom ons bid vir dit wat ons weet, en as ek iets oorgeslaan het, asseblief moet nie kwaad word vir my nie, herinner my, en dan bid ons môremiddag saam. Maar partykeer is dit 'n probleem, want ons het partykeer nou gebed nodig, nie môremiddag nie. So, ja, ons gebruik hierdie lyn net vir gebedsversoeke, maar kry jy baie WhatsApps, en dalk het ek een oorgeslaan vandag, en ek vra nederig om verskoning. Christine Annandale het bloed in haar urine, en sy moet gaan vertoetse, en het lyk nie goed nie, ons gaan vir haar intree en bid, dat die Here haar sal aanraak. En dan wil ons bid vir Ina Koertsen, sy moedertjie, deel is van hart tot hart, deel van ons gemeente ook. Sy het nou onlangs haar man in die dood afgestaan, het gaan rof, lewe is nie maklik nie, en ons wil vir haar intree, dat die Here sal vertroos, en dat die Here sal krag gee, en dat die Here ook sal voorsien in haar behoeftes. En dan, Rensha Cronje, Rensha Sonet Cronje, is baie, baie siek, as ek reg onthou ergens in Witbank, kan nie onthou nie, sy is ook baie siek, en sy is in die hospitaal, en ons gaan die Here vra om haar aan te raak, en haar krag te gee, gezond te maak. En dan Marinda Murphy, het 'n maagprobleem, ons weet nie precies wat's verkeerd nie, Jack de Wit het my gevra om te bid, en ons gaan vir haar intree, want die Here haar sal help, en dan Stefanie Wild, as ek het nou reg uitspreek, het ook 'n maagprobleempie, en sy het 'n biopsie gehad, en ons wil bid dat die toetse daar heeltemal reg sal wees, en dat die Here sal ingryp daar. En dan vra Trios, hy het nou met drie huisgesinne kontak gemaak vandag of die afgelope dag of twee, en al die huwelike val uit mekaar uit, en hy het gevra dat ons sal bid vir die huwelike ook in die wêreld en in die kerke en oralste waar daar probleme is, dat die Here daar sal help en dat die mens sal besef dat Jesus Christus is maar die antwoord vir enige probleem. Kom ons bid saam hart tot hart en ons vra die Here om ons help. Vader, baie dankie dat ons vandag weer 'n paar oomblikke in die teenwoordigheid kan verkeer. Dankie Here dat ons vandag weer kan roep na ons God toe, heilig, ewig, ons Vader. Vader, baie dankie dat ons kan vertrou in U, op U woord staat maak. Dankie Here dat U vir ons geloofshelde deur die eeue heen geopenbaar het en dat ons na hulle geloof kan kyk en kan sien hoe die Here in hulle lewe gewerk het vanweë hulle geloof. Daarom bid ons dat U ons sal help om ook soos hulle ten spyte van omstandighede vas te hou aan die woord en in God te glo. Is die grootste eer wat 'n mens te beurt kan val, is om in die Here te glo. Vader, ons wil bid dat die Here ons sal help. Ons wil vandag bid vir Christine Annandale, Ina Koertsen, Marinda Murphy, Stefanie Wild of Stephanie Wild. En dan het drie ons gevra, Here, dat ons bid vir huwelike. Jesus is maar eenvoudig die antwoord. En Vader, ons wil bid vir krag en vrede, genesing in elke versoek. Ons wil vra dat God sal help. Ek dink ook nou aan ons suster Mini daar in Beaufort West, wat ook 'n gebedsversoek gevra het. Die Here haar sal aanraak en krag gee. En Vader, help haar ook en ondersteun haar in Jesus naam. Heilige Gees, help ons in hierdie dae wat voorlê. Staan ons by, ondersteun ons. Ons bid weer vir Jean, haar jong seun wat siek is van dokter Nicole, dat die Here se hand op haar kind sal wees en ons prys U daarvoor. So bid ons vir elke een hier op hart tot hart, Vader, wat behoeftig is, wat stryd het, wat siek is, wat moeg en siek en sat is vir die lewe. Here, dat hulle sal krag gee om op te kan staan, in die Here te kan wees en te kan leef tot eer van ons Vader. Ons eer U daarvoor en ons prys U in Jesus naam. En al die kinders van die Here sê amen en amen. Kinders van God, dankie dat ons weer vandag kan saamkuier. Geloof. Geloof. Het is 'n wonderlike saak. Ons het nou uitgevind dat geloof is nie 'n passiewe saak nie. Geloof moet gesien word. Nie sien glo nie, glo sien.
Geloof moet gezien worden. Jezus heeft die geloof van mensen gezien en hij dien ooreenkomstig opgetree. God het Abraham's geloof gezien en dien ooreenkomstig opgetree. Hoe sien een mens geloof? Dier jou optrede, dier jou gehoorzaamheid, dier jou vertrouwen in Godse woord. Ik meen om te zeggen, als die Heere vir jou vandag sê, en ik geloof, ik zal het niet werkelijk doen, ik gebruik het maar net als een metafoor. Ze staan op een dak van een huis en spring, ik zal vir jou op die aarde laat val sonder beserings. Dan denk ik, jij moet het doen. Staan op die dak en spring af van die Heer het so gesê. Dis maar net een metafoor. Ons moet kinderlik in die Heer glo. En dit is wat die arm van God in beweging brengt. Moses het in God geglo. Kinderlik. Hij was gehoorzaam, sy staf opgesteek, sy hand opgesteek, en hij die see gekloof. Want God het gesê, kloof jy die see. Nou Moses het so goed geweet soos ek weet vandag, dat vir een mens is het onmoontlik. Maar geloof bring die Here in actie. Geloof op sy belofte en in hom en in sy opdrachten bring die Here in actie. En dis wat gebeur het by Moses en dis ook wat gebeur het by Abraham. En nou sien ons dat Abraham sy optrede absoluut God laat sweer het by homself en dat hy 'n belofte gemaak het en daar die belofte gewaarborg het met 'n eed en dat daar die belofte deur die eeuwe van dat God daar die eed afgelê tot vandag toe is daar die belofte nog steeds van kracht. En dis die wonder van geloof. Dis die wonder. Een mense geloof spreekt nog nadat jy afgesterf het. Dit lever nog getuies nadat jy afgesterf het. Abrahamse geloof wordt vandag nog oor gepraat. Hy is al duisende jaren nie meer op die aarde nie, maar sy geloof spreekt nog tot elke gelovige vandag. En sy geloof sê vir my en vir jou, dat by God is alle dinge moontlik. En as ons in gehoorsaamheid optree, sodat God ons geloof kan sien, soos in Moses, soos in Josua, en soos in David, soos in Jefta, soos in Simson, soos in Gideon, al daar die geloofshelde, het in besit geneem deur die geloof, omdat hulle God gegloed, sy woord gegloed, en dien ooreenkomstig opgetreed. En kind van die Here, kan het nie genoeg vir jou sê nie. En ek gaan weer terugkom naar die dakstory toe. As die Here vir jou sê, klim op het dak en spring af, dan sal hy beslis vir jou, jou landing moontlik maak. Want is God wat gepraat het, hy gee die belofte, dan denk ik niet met twijfel nie. En sê, stel as hy vir sy hartklop deur hy muur, ons weet nie, ons gaan nie deur die muur hartklop nie, ons het nog nie verheerlikte liggame nie, maar God sal het deur maak, dan sal hy die deur maak, hy sal die opening maak, ons moet net hartklop, ons moet net gehoorzaam wees aan hom. Ek gebruik hier die uiterste metafore, om die belangrikheid van ons gehoorzaamheid te benadruk. Dat vir die mens is het ons onmoontlik om van die dak af te springen. Jy gaan ons gebreek te bene of iets gaan met jou gebeur. En as jy teen die muur hardloop, en as jy deur, dan gaan jy te pletter hardloop teen die muur. Maar hier is dit een metafoor om vir jou te sê dat gehoorsaamheid aan God, ek meen die volk het opgestaan en begin trek. Rarig, daar is een groot see voor hulle. Maar hulle het begin trek. Hulle het begin opstaan en trek. Hulle het begin loop naar die plek toe waar hulle weet, het is menselijk onmoontlik om aan deur te gaan. Maar toe hulle geloof in God openbaar,
en in gehoorzaamheid opstaan en in gehoorzaamheid begin trek, het God die see gekloof. Toet God die onmoontlike moontlik gemaakt dier wind te stuur en die water te skyp. So ook met Abraham en Sarah. Toe hulle in gehoorzaamheid gaan doen het wat hulle weet hulle moet doen om een kind te verwek, het God die onmoontlike gedoen en God het daar die vrouw dat zwanger wordt. En die kind van die belofte is geboren met die naam van Isaac. Want gehoorzaamheid speelt een baie, baie belangrijke rol. Nou, om reden van die gehoorzaamheid van een, van Abraham, en die geloof wat hij in God geopenbaar het, het God een eeuwige belofte gemaakt. En daar die belofte is in Genesis 22 vers 16 en 17 baie, baie duidelijk gemaakt. Die woord van die Heere sê, ek zweer bij myself. Dis die belofte. Dis die belofte. Ek zweer bij myself. Omdat jy dit gedoen het, en jou seun, jou enigste, nie teruggehou het nie, maar om gaan offer het aan my, sal ek die volgende doen. Sal ek die volgende doen. Ek sal jou seun, dis die belofte, God sal jou seun. Jou nageslag sal soos die sterre van die hemel wees en soos die sand aan die seestrand. Al die korreltjies. Ek het al 'n paar keer in my lewe op die seestrand rondgeloop en is biljoen ontelbaar, jy kan het nie tel nie. Dit is net eenvoudig onmoontlik. Maar dit is die belofte van God. Daar die belofte dra vandag nog krag. Daar die belofte, al is Abraham dood, spreek nog boekdele vandag. God is nog steeds bezig om daar die belofte een werkelijkheid te maken in ons levens. Hij sê, ek sal jou ryklik seën en jou nageslag grootliks vermeerder. Die nageslag. Dan sê hy iets, nou ons weet nou, die nageslag van Abraham is baie groot gemaakt, en hy groei dageliks, gloed het. Maar dan kom die Heere met de ernstige belofte, en hy sê, en jou nageslag sal die poort van sy vijand in besit neem. Die poort van sy vijand. En kind van die Heere, ek wil jy met vandag verstaan, dat daar die belofte geld vir vandag nog. Dit geld vir vandag nog steeds. Ek wil hê jy moet dit verstaan, ek wil hê jy moet dit glo, en ek wil hê jy moet weet, dat al is hulle allemaal dood, dat hulle geloof spreek nog, nadat hulle dood is. Die Bybel leer my, in Hebreërs 11 vers 4, deur die geloof het Abel een beter offer aan God gebring as Kain, waardoor hy getuienis ontvang het dat hy regverdig was, omdat God oor sy gawes getuienis gegee het. En deur dieselfde geloof spreek hy nog nadat hy dood is. Die werking van God in 'n gelowige se lewe, die getuienis, sterf nie saam met daai mense nie. Hulle getuienis gaan nog aan. Ek meen om te sê, die apostel Paulus se getuienis leef voort in ons harte. Ons lees gereeld daarvan, ons luister daar, ons hoor van sy getuienis, so sy geloofsgetuienis is nog steeds lewendig in die kerk vandag. So ook elke geloofsheld se getuienis en hulle optrede leef vandag nog voort in die kerk. Ons hoor gereeld die groot dinge wat God deur Abraham gedoen het. En die bewyse wat hy gelewer het
wat God doen, omdat hij gehoorzaam was en gegloed. En nou is daar een belofte, en die belofte is, in jouw nageslag zal die poort van zijn vijand in besit neem. En kind van die Heere, ek wil vandag vir jou sê, dat God beplan nie jou ondergang nie. God beplan nie jy moet verloor nie. Ek kry nie daai in die Bybel nie. Ek kry dat die woord van die Heere sê, ons sal die poort van ons vijand in besit neem. Ons sal het beheer. Jesus het eendag gesê, dat hy die gemeente sal bou in die poorte van die doderyk, en die doderyk sal het nie oorweldig nie. Dit is deel van die belofte van Abraham. Dit is deel. Jesus bou sy gemeente in die poorte van die doderyk, en die doderyk oorweldig het nie. Want die belofte is, ons sal die poort van ons vijand oorweldig. Dit is die belofte. Dit is wat God voor ons beloof het, en wat God voor mij en voor jou sê. Nou, hoe zeker is ek, dat hier die belofte vandag voor mij geldt? Wel, kom ons kyk net, hoe lief het God jou gehad. Die sleutelwoord is nageslag. Nageslag. Dis die sleutelwoord, die nageslag van Abraham. Nou kom ons gaan net na Galasiërs 3 toe, dan wil ek maar hier stop vanavond, en as die Heer my wil, my lewenspaar môre aand aangaan. Die Bybel sê in Galasiërs 3, en ek lees vanaf vers, yes, so wonderlijke waarhede daar, ek weet nie eens my hand te begin nie. Maar kom ek lees maar vanaf vers 28. Daar is nie meer Jood of Griek nie, daar is nie meer slaaf of vry man nie, daar is nie meer man en vrou nie, want julle is allemaal een in Christus Jesus. Hier is een interessante versie, en ek sal nog enig oor praat, want baie mense quoteer om buite verband. In vers 29 sê, en as julle aan Christus behoort, dan is julle die nageslag van Abraham. Die nageslag van Abraham. Nou kom ons gaan terug naar die belofte toe. Jou nageslag sal die poort van sy vijand in besit neem. Nou kom die Bybel en hy sê, ek is die nageslag, want ek behoort aan Christus. Ek dank God, ek behoort aan Christus. En volgens die belofte, erfgename. Erfgename. Die Bybel sê in die 13e versie van Galasiërs 3, Christus het ons losgekoop van die vloek van die wet, deur vir ons een vloek te word, want as geskrywe, vervloek is elkeen wat in hou dan. Vers 14 is die sleutelvers hier. Sodat die seun van Abraham, dis nou, die wonderlijke Genesis 22 vers 16 en 17, sodat die seun van Abraham dan die heidene kan kom. Daarom sê, daar is nie meer Jood of Griek nie, met ander woord, daar is nie meer Jood of heiden nie, daar is nie meer slaaf of vry man nie, daar is nie meer man en vrou nie, allemaal is een in Christus, allemaal dra dieselfde seëninge van die Heer op hulle lewe. Nou Christus moes allemaal loskoop van die vloek van die wet, sodat die seun van Abraham na die heidene kan kom in Christus Jesus, en dat ons, nou sluit hy die Jood en die heiden in, zodat ons die belofte van die Gees door die geloof kan ontvang. Door die geloof kan ontvang. Door die geloof kan ontvang. En hier is een wonderlijke zaak van die Here, dat ek en jy vandag alles wat ons kan krijgen, door die geloof kan ontvang, omdat Christus die vloek verwijder het, zodat die seëning van Abraham ook naar ons toe kan komen. En naar allemaal wat in Christus Jezus is. En dat, daar die seëninge van Abraham, wat sê, ek sal die poort van my vijand in besit neem, dat dit een werkelijkheid kan word in my lewe en in jou lewe. Kom ons dank God daarvoor. Vader, baie dankie, dat ons vandag kan weet, dat die hemelse seëninge behoort aan ons, omrede Christus die vloek van die wet verwyder het, sodat die seun van Abraham na ons toe kan kom en die belofte van die Gees
dat ons het deelachtig kan raak. En dat ons nou niet net een nageslag van Abraham is nie, omdat ons aan Christus behoort nie, Vader, maar omdat ons nou ook erfgename gemaakt wordt van God. Dank je voor die wonderlijke genade. Ons eer en ons prijs je daarvoor. Jere, help ons dat ons ontslaan moet raken van al ons plan B, C, D, E, F en G. En dat ons net bij plan A blij. Plan A, Jere, is Jezus Christus, sy woord, die Heilige Geest en U, o Vader. Help ons, is mijn gebed vanavond, in Jezus naam en al die kinders van die Here, sê amen en amen. God my lewenspaar en jy is nog natuurlijk môre aan saam met my, want ek sien dat so een of twee het ons gegroet, wel nie gegroet nie, het net afgegaan. Dan as jy nog môre aan saam met my is, dan kyk ons môre aan verder en ons leer meer van geloof, want om in Christus te glo en die werke te doen wat hy beloof het ons gaan doen, is die einddoel van ons geloof. Prijs die Here. Halleluja. Tot môre aan, groet ek julle. Tot ziens.